Ek stays in confused. Ek snaar in die mekaar. Dis al wat ek weet, is swaar en is waar. Hulle sê as jy wit is, is jou dae getel. Zuma neek als op die land is in sy hel. Hulle sê as jy colored is, kan jy try for black. Maybe is daar nog iewers vir jou 'n plek. Hulle sê sorg dat jy geleerdheid kry, dan kan jy eendag oor see gaan bly. Politics. Hulle sê die land is in 'n fix. Hulle sê hou op om jou taal so te mix. Hulle sê speak English. Afrikaans is in sy maai. Dis hulle dinge daai. Dis niks vir my uit te waai. Ek dazed and confused. Ek snaar in die mekaar. Dis al wat ek weet. Dis waar en dis swaar. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.